energie kan nie geskep of vernietig word nie. Dit is iets wat beweeg, van vorm verander, aangestuur word. Waar kry jy jou energie? In die begin van die Bybel sweef Godse gees, Godse teenwoordigheid oor die wêreld, woes en leeg, donker en chaoties. Reg om orde, skoonheid en lewe te bring. Die Hebreëse woord vir Godse gees is ruach, een woord wat ons op baie maniere kan vertaal. Maar die ding wat al die vertalings in gemeen het, is energie. Die onsigbare energie wat die wolke beweeg, dit wat die bome beweeg en hulle laat ritsel. Ons noem dit wind. In die Bybel is het ruach. Nou staan gestil en half vir 'n oomblik lank diep asem. Voel jy dit? Wat het jy nou ingetrek in jou longe in? Asem, suurstof, lewensenergie. Bybel noem dit ruach. Dieselfde woord wat in die Bybel gebruik word om te praat oor God se teenwoordigheid, beteken ook asem. Dit beteken ook wind. Vreemd, nê? Maar nie vreemd vir die skrywers van die Bybel nie. Wat net soos wind en asem onsigbaar is, is God se gees onsigbaar. Net soos wat 'n stormwind groot en kragtig is, so is die gees van God ook sterk en kragtig. Net soos wat alles wat lewe asem moet haal om aan te hou lewe, net so het elke ding God se skepende gees nodig om te kan bestaan en te kan lewe. Pinkster gaan oor die werking van God se gees. 1 Korintiërs 3 vers 16 sê, die gees van God moet in my woon. Wat beteken dit? Dit is nie 'n bumper sticker quote nie. Dit is nie iets wat jou oorval, jou bonatuurlike taal laat praat of jou laat petrol drink of wat iemand met 'n kar oor jou ry. Dis nie waarvoor die krag van die Heilige Gees is nie. God se gees is iets wat jou energie gee om te beweeg, om te gaan, om te lewe, om te bou aan 'n beter wêreld. God se gees is daar in die begin. God se gees is daar aan die beweeg, aan die skep, lewegewend. Dit gaan vir 'n rukkie goed, maar dan word mense weer aangetrek tot chaos en dood. Hoekom is dit? Mense gaan en maak die wêreld stikkend en seer. God se gees maak dan weer heel en gesond. Jesus kom na die stikkende wêreld toe. En aan die begin van sy bediening word hy gedoop. Die hemele gaan oop en die gees van God daal op hom neer in die vorm van 'n duif. Energie wat Jesus bemagtig om die nuwe skepping te begin. So Jesus gaan en beweeg rond en bring lewe. Hy genees mense, hy vergeef sondes, gee vir hulle 'n nuwe begin. Hierdie Jesus word dan gekruisig, maar selfs hier werk die Gees. Die disippels sê na die kruisiging dat God se energie Jesus opgewek het uit die dood. Jesus staan op uit die dood en verskyn aan sy disippels. Hy blaas op hulle en sê, ontvang die Gees, wees deel van hierdie nuwe skepping. Toe die dag van die Pinksterfees aangebreek het, was hulle almal op een plek by mekaar gewees. Skielik was daar 'n geluid uit die hemel soos 'n geweldige stormwind. Hulle het iets gesien soos tonge van vuur wat op elkeen van hulle neergekom het. En almal is met die Heilige Gees vervul. God sê dat hy sy Gees sal uitstort op alle mense. God se Gees gee vir alle mense die energie. God se Gees woon in jou en gee vir jou die energie om te bou aan 'n beter wêreld. Bou aan jou verhouding, bou aan jou familie, bou aan jou wêreld.